Sorry julle. Ons lag heeltyd hier so, my brein hang bietjie vas. Maar môre julle. Ja, is bietjie Dit is- koud. Ja, is nou die 14de Junie. Ons is hier so by die golfbaan. Gaan vir julle 'n lekker wintersessie maak. Eerste keer wat ek 'n wintersessie doen hier so by die golfbaan met die Harley Range Disc van dat ek gesponsor is. So ja, vir die van julle wat my nie ken nie, ek is Duncan Herbst. Ek is 'n Harley Range sponsored ambassador. So ja. Ja, yes, Dis bietjie koud, né? Ja, sorry, my brein werk nie heeltemal. Alright. Dit is my bike presentation. Daai rooi is Armageddon wat clove is. Dan hierdie kant, daai oranje ragge storie wat julle daar sien, is Roxy wat musk is, en dan ek het toestemming van hom Harley af, omrede hy nie mieliepitte op die mark het nie, om te vis met verskillende mielies. So daai is 'n Brandspice mielie. Ek gaan nie die brand wys nie, maar julle kan van die bottel af afneem wie dit is. So ja, dis die linkerkantste stok. Regterkantste stok is my regterhand, soos wat hom nou altyd sê. Syne is chop chop, myne is amazing. Dis wat daai is. En dan hierdie is Jawbreaker, dan net met 'n amazing fluitie. Ja. So dis die presentation vir die eerste gooi aan elke stok. So hopelik bring dit 'n vis, hopelik bring dit 'n dik daar, want die karp spring nogals en ja, en dan met lekker vis. So hy sê, kom ons gooi. Hulle albei in die tip. Net my werkie kry. As julle net bietjie combination gechange, vis byt nie regtig so lekker nie, so is net twee garlic pitte wat ek hulle net so sit. En dan daai is lekker baie CX, en dan gaan ek nou amazing opsit. Oom Harley het vir my ek dink 250 ml gestuur. Toe gooi ek maar net vir my so bietjie in 'n bottel, want dit is moeilik om met die groot bottel te werk as jy dit op die bol wil sit. So maak net so en net wil saamspeel. Ons sit maar baie dip op. Dit is die golfbaan. Hierdie vis is nie regtig bang vir dip nie. So ja. En hulle like baie sweet corn. So dit lyk soos 'n morsarag gespul, maar ek gaan nou nie 100 gooi nie. Ek gooi soos 20. So hy behoort te klim. As ek gaan julle gou wys hoe ek daai karper gevang. Nee, want ek het bietjie combo gechange van dat julle my eerste presentation gesien het. Ek het nou wel vir julle gesê wat ek om mee gevang het, maar gaan julle nou wys hoe ek dit opgesit. So ja, jy hoef nie regtig hier by die golfbaan jou mieliebom aerodynamic te maak. Jy gaan nou nie 400 gooi nie. Maar ja, solank hy net klou, is dit al wat saak maak. So, ons vat aan Hannibal. Ek gaan check op die kamera, ja, Hannibal. Sit ek so redelik baie op. Hierdie vis is nie bang vir konsentraat nie. En hierdie ding is baie lekker. Moet hom nie op jou rome sit nie, maar hy is baie lekker. So as jy hom per ongeluk in jou mond kry, sit oké. En dan Zulu. Ek het 'n 250 ml van hom ook by die huis, dan maak ek net my 50 ml vol. Oom Harley gee regtig om oor sy ambassadors en dit is baie nice. So ja, ek sit baie Zulu ook op, want weer eens, die vis is nie bang vir konsentraat nie. En Zulu is 'n lekker TCP almond garlic vir die wat nie geweet het nie. Dan sit ons twee Vampy Plus was die ou naam, dis nou Vampy met 'n B in plaas van die P, want die B is vir banana. Die gewone Vampy met 'n P is net gewone garlic. Net laat julle nie de mekaar raak nie, dan verduidelik ek vir julle. So ja, ek kan seker een float opsit, dis seker nie nodig vir twee nie. Maar vanoggend toe ek gooi, toe voel ek daar's bietjie modderigheid wat daar nie gewoonlik is nie. So nou gooi ek maar net twee floats net om die asie op te tel vir veiligheid. So ja, dan lyk hy so. Daar sê, kom ons kry hom in. En hopelik vang ons nog 'n vis, al is dit nou 'n karper. As julle, ek het 'n by daarso. Kom ons kyk. As sy. As sy julle. As hy voel soos nog 'n karper. Voel soos 'n kleintjie. Ja, sal maar sien. Ja, het is maar 'n klein karpertjie, maar elke byt is goed. Julle sal nou nie glo nie. Die stop backbite en toe doen hy niks, toe dog ons die vis op kamera skiet. Toe wou ek katrol hom uit te katrol en hier sit hy. Dis seker 'n monumental klein karper. Dis al wat, ja, ag, ja. Presies daar. Shame. Yes, maar hy is yskoud. Hey, nou, man. Nie maak soos ek maak nie, moenie seer kry nie. Hey, nou. Kom hier. Hoe is dit? Julle het dit nie gesien nie. As julle nou net die toppiese vis gaan skep, groot karper, sien ek net hierdie polisieman, hy is besig om homself op te hang. So ek dink ek het ook miskien een van hierdie groot winterskarpers hier aan die lyn. So julle, ek het weer 'n bietjie combo gechange, want 'n mens kan tog nou nie, as die vis nie byt op iets nie, dit aanhou gooi nie. So ek het Eureka en Choppy gegooi met julle gaan dink ek is snaaks, met 3 minion floats, 3 van die kleinstes. Of is net 'n klein karper wat hard fight. Nee, is okay, sy is so mooi. Ja. Ja, maar hulle fight hard. Hy is 'n mooi winterskarper. Ja. Schabank kans. Wat sê julle? Sien, derde karper wat ek vang, ek dink dis die tweede grootste ene. Ek dink daai eerste een wat ek gevang het was definitief die grootste. Snaaks dat hulle hierso buite in hierdie dammetjie in die winter, gewoonlik doen hulle nie. Maar dis 'n winterskarper. Op die einde van die dag is elke byt 'n blessing in die winter, want party mense wil net 'n vis vang. Daar sy, kom ons sit en praat. Oh, maar die water is koud, ek verstaan hoekom kry hulle ook so koud. Joe, ek bewe sommer. Daar sê julle, besig om lunch te eet. Ons was bietjie bederf hierso. Mamma het vir ons pizza gebring. Ons het nou wel betaal, maar mamma het vir ons pizza gebring. Dankie mamma. En toe hardloop hier stok. Kom ons raai heel moontlike karper. Ek verstaan nie, in die winter. En dan is dit nou so 'n ou dingetjie. Maar ja, wat het ek vroeër gesê? Toe ek so positief was, elke byt is 'n blessing, I guess. Daar's mense wat blame, so dis sad. Maar daar is jou karpertjie. Ek gaan hom nie eens vir julle wys nie, julle sien hom, ek gaan hom afhak en dan verder eet. As hy julle, ons sit en gesels, want die vis is stil. Net toe ek sê, die vis is stil, toe hardloop hierdie ding tot in die klip. So ons sal maar kyk. Ons glo is 'n kar van, is dit 'n karper of is dit 'n tank? Miskien is dit 'n karper wat baie kwaad is. Ag, baber. Dis natuurlik ek wat 'n baber sal vang in die winter. Baber? Natuurlik is dit ek wat 'n baber sal vang in die winter. Jy het net nou gepraat van hom. Yes, like it. Ag, yes, nou hak die net ook nog vas. Wel, hulle doen noem my snorre so. I guess he's on par with the name. So ja. Wat sê julle? Ander stok teruggekry seker so 10, 15 minute na dit hardloop die stok. Voel hopelik soos 'n kar, as dit weer barber is, gaan ek miskien huil. Maar is nog steeds op daai choppy en Eureka. Sal julle nou bietjie presentation wys hoe ek dit opsoek. So ja. Ah, uiteindelik 'n karpietjie. So, dis op 2 garlic pitte. Ag, is nou nie 'n groot ding nie, maar het 'n unieke kleur. So van daai swart karp. Oei, oei, oei. Asai. Ons vat hom landing nou. So julle, klein karpie, maar so vis. Lyk soos 'n vis, hy lyk soos 'n vis. Ek gaan hom nou nie proe nie, maar lyk vir my soos 'n vis. Dis een van die unieke swart karpies in die dam. As ek reg is, is al 4 wat van ons weet. Die res is almal normale daai witterige geel. Ja. Ons sal binne wat kry. Maar ja, dat sê. Oh, dit wel. Dankie, dit lyk karpie. Ja. Dit is Junior. Dat sê. Hallo. As julle klein ou bolletjie. Dis die presentation wat ek nou daai karp opgevang het. So ja, dit is Aniban en dan ja, weer eens julle kan dit nie sien nie want dit is 'n deurskynende dip. So Eureka is hierso wat eucalyptus is. Want daar sien julle die lyntjie gaan daarin. Daar's 'n Wambi float daar geberre. Ek doen dit want die klein kurpers en die kurpers kom te vinnig oor die float uit. So ek druk hom daarin en moet die vis meer werk vir dit en dan teen daai tyd kom maar 'n karpie verby en hy eet lekker. En hierdie stok het ek ook nou net 'n karpie gehad, maar hy het afgekom en ek was haastig. En dis op 2 garlic mieliepitte. En daai is choppy en weer eens eucalyptus wat julle nie kan sien nie. So ja, daai is eucalyptus Eureka. Hy is so vaal geel, deurskynende kleur. Julle kan hom nie sien op die bol nie, maar ja. Dis die presentation wat vir my die beste werk. So ja, kom ons hoop die twee gooie bring nou nog 'n karp of ten minste so slap karp, hè. En dan het ons omtrent nog so 2 gooie, een op elke stok hoor. Dan sê ek. Okay. Julle wys gou die presentation hoe ek daai karpie gevang het. Soos net 2 garlic pitte, dan so 2 spuitjies choppy. En hier kan julle nie sien nie, maar daar's so glimmer, dit is Eureka wat eucalyptus is. Ek het so 3 sprays van hom op. Wat vir my sover die barber en die laaste 2 karpies geëet in die karp, so ons gooi hom weer. Hopelik kan ons net upgrade. Hopelik is dit 'n vis met skibber en nie vis met snorre. As 'n karp snorre, dan is ek okay. Het snorre ten minste. Back to Limpopo. So? So julle, karpie wat ek gevang het op by Eureka en Hannibal en die Bambi float. So, is weer een van daai donker karpies. Al twee wat ek nou gevang het is hierdie donker karpies. Ek is hier nog so 4 gooie oor aan ons halwe dag sessie klaar. Ons het nog 'n paar dinge om te doen daar by die huis. Ons het besluit om vir julle 'n lekker weertjie te maak. Ek sien hierdie vis het van daai jelly lyse, maar ja, hy is lekker gesond, lekker vet. Yskoue winterkarpie. As hy, ons kry hom terug. Wow. Wat het jy hom gevang, die man? Ek het nou net gesien. O, jy het. Sorry, my brein, is so koud, my brein vries. Kameraman klats op. Ja, so, dit is mooi. Net mooi weg, so daar is. Sê julle? Sê julle? Ah, ek dink dis nou my 7. Ja. Ja, 7. Nie almal is op kamera nie, want die kamera se battery is op. Maar ons video nou van my foon af, so as die quality bietjie gedaal het, ekskuus daarvoor. Die een is op 'n enkel Wambi float met eucalyptus en Hannibal. Eucalyptus se naam is Eureka. So ja, ek het 'n double up gekry, so ek sê presies. Alright. Double up. Ja. So julle, seker so 30, 40 minute nadat ek laas met julle gepraat het. Hardloop hier die linkerkant se stok weer daai choppy en eucalyptus met die twee putte. Voel na 'n karpie of miskien 'n decent karper. Hy's 'n karper. So, ja, en daar is hy sommer af. Ai. Sometimes you win. Hulle moet ook seker wen, nee. Ek wil nie hê hulle moet wen nie, maar Is what it is. Oei, Next one. Ons check julle later. As julle, die karper wat ek nou gevang het. Karper nommer 8 of 9. Oh. Ja, karper nommer 8. Ek het 2 karps en 'n baber, so is nie te bad nie, so okay sessie. Definitief een van die groteres vir die sessie. Ekskuus, ek skud hom, dis die karpers, ek wil julle sy rug verwys. Maar ja, dis op daai Wambi float met Eureka en honey bun op. Ja, as sy. Lekker. So julle, so einde van die sessie. Ongelukkig nie vir julle 'n visie gekry in daai laaste gooi nie. Ja, ek is jammer. Vir hom verskoning. Wel, so katrol maar hartseer die lyn uit sonder 'n visie daaraan. Maar ja, eis, lewe gaan seker maar aan en ons het goed gevis vir die wintersessie. Golfbaandam is maar moeilik in die winter. Maar ek het 'n totaal van 8 karpers, 2 karps en 'n baber. So dit is 11 vis. Ja, dis nie bad nie. Vir wintersessie net tot wat dis nou wat 3. Ja, net na 3. Tot 3 is nie sleg vir wintersessie nie. So ja. Ek is bly ons het kom vis. Bly vis het gebyt. Hopelik like julle die tips en die presentation en goed wat ek julle gewys het. En het ruik half of iemand boomrookjes op die golfbaan. So as jy iemand kom, moenie boomrook nie. Don't be that guy. En moenie vergeet om te like en subscribe by Duncan nie. Ja, en asseblief julle, as julle golfbaan toe kom, try ten minste die vis op die gras sit of as jy landing mat het, preferably bring die landing mat. En moenie net keep nets kom insit nie. Vra toestemming, maar ek glo nie julle gaan toestemming kry nie. Daar's 'n exception gemaak vir ons omrede ons Die video's baie maak. doen vir die dam en al vis gestok het en goed. So ja, as julle Harley Range wil koop, TNT Tackle in Rustenburg of die nommer hier op die skerm, hy gaan hier iewers wees. Die editor sal dit uitsort, don't stress. As sy nog 'n dag se hengel agter die rug. Geseënde dag vir julle. Sjappies. Tata.